Elkeen van ons het ons eie pad wat ons stap. Ons kan nie iemand anders se pad stap nie. Ons stap ons eie paaie en niemand gaan ons pad vir ons stap nie. Maar soos paaie het ons paaie ook slaggate. Maar ons kan besluit. Gaan ons stop by daai slaggat? Gaan ons verby daai slaggat loop? Wat gaan ons doen? Ons kry ook draaie in ons pad, afdraaie. En baie keer lyk die afdraai 'n maklike afdraai, maar hy vat jou waar jy nie moet wees nie. Ander afdraaie lyk vir jou, sjoe, dis dalk moeilik, maar dit is die afdraai wat jou gaan vat waar jy moet wees. So dis uiters belangrik dat wanneer jy jou pad stap, om jou aanwysings te volg en na die regte stem van jou GPS te luister. Nou hier is die catch. Watter stem is op jou GPS? Is dit die Here se stem of is dit die duiwel se stem?